Ek ry in my geel motorkar en ook saam ry my pel. As ek by die rooi lig kom, dan sê ek jaag. Jaag sê die rooi lig, vinniger sê die groen lig. Moenie oppas sê die geel lig, want ek is reg. Kyk toe net, kyk toe net. Hoe spring oom Doom daar? Hy moet oppas, want ek hoef nie op te pas nie. Dit sê die geel lig. Rasper, wat maak jy? Jy het my hand beraak gery, man. Een mens jaag nie so nie. Een mens ry versigtig. Oom Doom, my liedjie sê ek moet jaag by rooi ligte en vinnige jaag as dit 'n groen lig is. En sien, ek hoef nie op te pas as dit 'n geel lig is nie. Rasper, dis nie wat daai liedjie sê nie. Dit sê, as 'n mens by 'n rooi lig kom, dan moet jy stop. Die groen lig sê, jy moet ry. En die geel lig sê, jy moet oppas, pampoen. Nee man, 'n mens moet die regte goeders doen. Anders kan jy groot moeilikheid kry. Kyk nou, jy het my amper raak gery. Ekskuus, ek is jammer oom Doom. Maar wat maak oom Doom? Rasper, wat ek doen is, ek is besig in die tuin om te kyk of daar vuil goed is, onkruid, dit wat nie blomme is nie. Want vuil goed is nie goeie saad nie, en hierdie blomme is vir my goeie saad, so ek kyk of ek bietjie vuil goed kan sien. Oom Doon, is daar nie soos iets wat ook in die Bybel staan van vuil goed en koring nie? Ek verstaan dit nie altyd so mooi nie. Jesus het so'n story vertel, so'n verhaal, 'n gelykenis, sodat ons beter kan verstaan. Jesus het vertel, daar was 'n man wat goeie saad in sy land gesaai het. En later in die nag het iemand gekom en slegte saad gesaai in die land. Sy werkers het toe na hom toe gekom en vir hom gesê, meneer, daar is slegte saad wat opkom. Die eienaar het gesê, wag eers 'n bietjie. Moenie dit dadelik uittrek nie, want as jy nou die onkruid saam met die koring uittrek, saam met die goeie saad, dan gaan ons die goeie koring en die goeie saad verloor. Oom Doom, wat moet ek verstaan? Ja, Rasper, dis belangrik om te kan verstaan. Hierdie gedeelte wil sê, ons moet onthou dat Jesus baie lief is vir ons. En dat Jesus vir ons 'n tweede kans gee, omdat hy glo ons kan verander. Jy weet, Rasper, dit is soos toe jy so vinnig gejaag het. Jy het my amper raak gery. Maar jy het 'n belangrike ding gedoen. Jy het gesê, jy's jammer. En omdat jy jammer is, Rasper, gee ek jou 'n tweede kans. Ek glo dat jy nou mooi gaan ry. En jy gaan onthou wat die liedjie sê, stop by die rooi lig, ry by die groen lig en pas op, sê die geel lig. Dis soos wat ons as gelowiges ook doen, kinders van Jesus, né? Wanneer iemand iets verkeerd gedoen het, dan vergewe ons hulle as hulle jammer gesê het. Want ons glo dat hulle kan verander. Ons glo dat wanneer ek iets verkeerd gedoen het, ek het wel kan reg doen en reg maak. Oom Doom, baie dankie. Ek verstaan nou baie beter. Dit wat ek doen, wys of ek goeie saad of slegte saad in my lewe laat groei. Oom Doom, ek gaan nou mooi verder ry. Lekker werk in die tuin. Tata oom. Rasper, dankie man. Jy moet nou mooi ry. Jy moet lekker ry. En onthou, Jesus is lief vir jou. Dis